Goeiemôre, Dok Met wat praat. Ek steek die landsgrens oor en net so paar kilometer nadat ek die vreemde land, een van ons buurlande in is, toe moet ek vinnig een van die kinders skakel. En die oomblik toe ek skakel, no signal, geen sein nie. En ek kan met niemand praat nie en daar sit ek gestrand. En nou moet ek SIM-kaarte verander en ag, ek het 'n klomp goeders om te doen voordat ek kan sein nie om te bel. Geen sein nie. Maar weet jy wat, my koning, daar's altyd 'n sein. Ek kan enige tyd met hom praat. Ek kan enige tyd boontoe praat en sy oor is nie te kort om te hoor nie. Hy luister altyd. Sy arm is nie te kort om te help nie. Ek het 'n oop lyn na hom toe. Baie keer dan sukkel ons met party van die torings waar daar nie syne is nie, wat se maatskappy ook al, Vodacom of MTN of wat ook al, is daar partykeer probleme. Maar by my God is daar nooit 'n probleem nie. Daar's altyd 'n sein. Ek het 'n oop kanaal. Ek kan enige stadium met hom praat. Ek kan my behoeftes na hom toe vat, my begeertes na hom toe vat, begeertes van dat hy vir my sekere situasies moet oplos. En wie, my koning luister altyd. Hy's altyd daar om te luister na dit wat ek sê, dit wat ek van hom verlang. Sy oor is gespits die oomblik as hy praat, en terwyl ek praat, kom sy arm reeds in beweging om my te help. Ek dank die koning van alle konings dat sy arm nie te kort is om te help nie, dat ek 'n oop kanaal en 'n oop lyn het om altyd met hom te praat. Herlewingsgroete.